So kyk, hierdie groen goed hier agter my, nê. Nee. Hierdie hele Nampo is vervuil met hulle. Ek weet nie wat gaan hier aan nie. Ek praat met David, hy gaan my bietjie meer vertel. Wat het hulle presies vir jou hierso? Maar die kort en die lank is, Deets is hier by Smith met mag en mening. David, hoe lyk dit? Baie baie great, dankie. Lekker nat, bietjie koud by Nampo. Redelik, nê? Nee. Ja, modderig, maar die reën is nou weg. Hopelik ons kan nou begin ons stand klaarmaak en regmaak vir Nampo. Wat ek wil weet is, nê, nee, hoeveel trekkers het julle actually gebring? Want lyk my julle moes hulle oor die hele Nampo Park, as ek hier om 'n hoek ry, dan ry ek in 'n deets vas. Kom ek sê, daar was nie genoeg trokke om al ons voorraad te bring. So ons is baie excited. Soos almal weet, ons launch nou die Deutz-Fahr full range trekkers by Nampo hierdie jaar. So van die kleintjie van 'n 45 horsepower tot jou 9340, soos hierdie wat hier agter ons staan. So ons het die vol reeks en dit gaan lekker wees. En dan hier regs het jy nogal 'n surprise, nê? Nee. So ja, ons launch nou, hy's nog op toets. Ons wag nou vir die final toets en die homologation, maar dis die 6180 Profi. So 'n 100 en ek neem aan 180 perdekrag trekker oopstasie. Korrek. So nou bells and whistles, nitty gritty goeters nie, 'n trekker. Basic trekker, open station. Ek dink dis wat die boere soek om eerlik te wees in 'n paar van die lande, en dis die enigste trekker in hierdie klas wat 'n open station het. So ons weet die obviously dit raak duurder met trekkers en ons bring dit aan 'n ander opsie ook vir ons boere. En op die einde van die dag, nê, nee, dit bly 'n tool, nê. Nee. So, Bly hy 'n moet tool. kan goeters trek. Dis wat ek soek. Korrek. So ja. So jy sien ook as ons loop, obviously ons begin met die voorbereiding vir Nampo. So dis nog 'n bietjie nat, soos almal weet. So ja, teen Maandag is alles reg en ons is reg vir ons boere om ons kom besoek. Ons het baie specials. Ons weet obviously die dieselpryse is 'n probleem. Alles is 'n probleem. Die oeste lyk nie baie goed nie, baie reën. Maar van ons kant af, ons wil vir die boere sê, ons gaan baie goeie Nampo spesiaal pryse hê. En nie net, dis nie 'n sê ding nie. Ons gaan vir julle bewys. So enige boer wat Nampo toe kom, teken vir 'n trekker by Nampo. Ons gaan vra R20 000 deposit, dan kry jy hierdie special prys by Nampo vir enige van die Deutz-Fahr trekkers wat gaan beskikbaar wees vir ons. En jy sê hierdie ene onder andere is regtig bang for buck. Bang for buck, as jy kyk hierdie trekker, dis die 5125, dis 'n 125 horsepower cab trekker. Dit is die enigste trekker in hierdie klas wat onder 'n miljoen rand is. So hy verkoop nou vir 995. Excluding VAT, en ons lewer enige trekker af. Ons lewer af including price aan die boer. So dis 'n groot besparing van ons kant af vir julle. So op die einde van die dag, wat jy vir my wil sê is as ek nou die enigste plek waar ek hierdie jaar gaan geld spaar, dan moet ek hiernatoe kom. 100%. Hierdie prys is net geldig deur Nampo. Boer kom in, jy teken 'n OTP, jy betaal jou deposit, ons lewer af van ons kant af. En dan sê gou vir my, soos ek verstaan, Deutz-Fahr is actually nog een van die enigste familiebesighede in die wêreld, nê? Nee. Korrek. So dis een van die, ek dink is net een of twee oor. Ek dink Deutz-Fahr is die enigste een wat oor is met wat 'n family owned trekker company is. En ons is bevoorreg. Hulle vlieg in Nampo toe volgende week. So dis die president, dis die CEO van Deutz-Fahr wêreldwyd. So die eienaar is hierso. So as jy wil hulle moet asseblief kom deur, kom besoek ons. Ons maak eintlik die launch op die Donderdag van 11:00 af. So almal is welkom. Ons gaan lekker ribbon cutting doen en die official announcement maak met ons met die partner Deutz-Fahr vir die vol reeks trekkers. En dan het julle 'n paar giveaways hierso vir my ouens wat hier op die stand kom draai. Yes, ons het 'n paar klein giveaways vir al die klein kinders. Julle is welkom om te kom. Ons gaan hierdie voetjie weggee vir die klein kinders. Ek dink dis ons bevoorreg om ook die jong mense ook in die bedryf in te kry. So kom besoek ons. Hooplik ons het genoeg voorraad vir almal. Maar ja, dis beskikbaar vir julle. Right, so. Hoe sê hulle, deesdae kan jy nie meer iets vir onder 'n miljoen kry nie, nê, nee, maar jy kan nog daai trekker kry op jou plaas, nê. Nee. So, luister hierso, kom kuier by Deets. Jy gaan nie glo met wat se bang hierdie ouens inkom nie. Regtig, nê. Nee. Kom maak hier by die stalletjie 'n draai en soos hulle sê, jy kan nog die baas kom ontmoet. Dis nie baie companies waar jy dit kan doen nie. Nampo 2026. Ons sien vir julle hierso.